daar saam lees in die woord van die Here vir oggend. Kom en sluit net die oor, dan bid ons saam. Vader, ons kom, bring die lof en die eer aan U, Here, dat U deur die Heilige Gees ons kom oproep tot oorlog. Here, en ons besef, hierdie is 'n taai stryd waarin ons gewikkel is, en dit is elke Christen is in hierdie stryd gewikkel. En ons wil vra, Here, in hierdie volgende 8 weke, dat U ons oë sal vestig op die Here Jesus Christus, ons verlosser, en deur die Heilige Gees, U woord op so 'n manier sal oopbreek in ons harte, dat ons werklik sal verstaan wat dit beteken. En Here, dat ons deur die Heilige Gees 'n dringendheid sal kry, om op te staan, en ons posisie te vul in Christus. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen. So die nuwe reeks se naam is Dis Oorlog. En ek dink nie daar is 'n beter manier om die Christen se lewe te beskryf nie. Nou, ek weet hier sit heelwat van julle wat in die weermag was. Ek kan onthou hoe my pa altyd weermag stories vertel het en hoe hy vir ons die Red Packs gegee het. Skepulle wat lank kon brand, wat jy nou jou koffie op kon maak en weet jy wie van julle onthou dit? Wie van die mans bring 'n goeie Niemand nie, ok, gelukkig nie. Nou hoor ek van hierdie oupa wat die story vertel vir sy kleinseun en die kleinseun hang op sy oupa se lippe en hy slurp die stories van die weermag in, van die army en hoe daar geskiet is en hoe nie. En die oupa vertel die een story na die ander story en hoe meer stories die oupa vir die kleinseun vertel, hoe groter rek die seun se oë en hoe meer blink die oogies en jy kan sien hierdie seentjie, as daar nou 'n oproep is weermag toe, is hy eerste in lyn, hy's reg. En natuurlik die eerste vraag op enige seentjie se tong is hy vra vir sy oupa: "Oupa, het jy ooit mense doodgemaak?" Oupa dink so 'n bietjie, hy sê: "Ek moes want ek was die chef." Nou, ek hoop nie hier's 'n paar chefe hier tussen ons wat 'n paar mense se lewens gekos het nie. Maar julle die Christelike lewe is 'n oorlog. Die Christelike lewe is 'n oorlog tussen goed en kwaad, tussen die vlees en die gees en tussen die wêreld en die Here. En ek bedoel reg deur die Nuwe Testament kry ons dit: wie 'n vriend van God wil wees, wie 'n vriend van die wêreld wil wees, is 'n vyand van God, ons lees dit, ons gaan meer in diepte in die volgende 8 weke hierin gaan, en ek wil hê jy moet saam met my kom, en ek wil jou mooi vra, as dit reën, kom asseblief kerk toe. Okay, as die wind waai, kom asseblief kerk toe. Weet, as daar 'n troue is, kanselleer dit. Okay, kom asseblief kerk toe. Weet, kom, doen die reeks saam, want ek dink hierdie reeks kan elkeen van ons uitdaag. 'N paar verse wat ek dink die radikaliteit, as daar so 'n woord bestaan, van Jesus se roeping op ons, kan bevestig, lees ons in die Nuwe Testament waar die Here Jesus praat in Johannes 15 vers 18, sê, as die wêreld julle haat, moet julle nie verbaas wees nie, want hy het my eerste gehaat. Nou dis bietjie radikale woorde, maar as ek nou vanoggend vir julle sê, luister, hierdie is oorlog, die mense gaan julle haat, ek sê, okay, wie is nou reg om op te stap en uit te loop? Dan sê, okay, niemand doen dit nie, sê ek, maar ek is seker, as ons nou 'n klomp mense het, dan, Jesus gaan verder, en hy sê in Lukas 12 vers 51, moenie dink ek het gekom om vrede te maak nie, ek het nie gekom om vrede te maak nie, om die waarheid te sê, ek het vyandskap tussen pa en seun, tussen 'n ma en 'n dogter gebring. Nou ok, ons binne die konteks dat die Here Jesus het 'n hele nuwe godsdienst kom bring, waar die Here Jesus gesterf het aan die kruis, dis die evangelie, dis die vervulling van die Israelitiese geloof, en dit sou verwerp word, maar julle, net so word Christenskap vandag verwerp. Kyk die hofsaake van die skole wat sê, julle kan nie Christenskap in skole uitleef nie. Julle kan nie, julle geloof dit. Weet jy wat, gaan staan jy nou op 'n plek en praat oor die Here. En as jy lang genoeg praat, gaan jy iewers in die hof beland vir haatspraak. Hier is oorlog, ons moet nie verbaas wees nie. Partykeer kry ek hierdie, ons Christene is 'n bietjie, ek en
Alex het die woord lafaard ingebring. Ons is een beetje bang en lig geraak. Ons is een beetje fijngevoelig. Julle, ek en jy, hoor jy, soldaat, as ek nou twee streepjes gehad het vanoggend, dan was ek 'n korporaal, dan kon ek nog geskreet op julle man. Nou weet ek, ek is maar net een troep met een boek. So ek kan nou nie vanoggend op julle skree nie, maar in die Here wil ek vir julle sê, hierdie is oorlog. En in 2 Timotheus 2 vers 4 is een briljante vers wat Paulus vir Timotheus sê, luister, een soldaat in actieve diens van Christus bemoei hom nie die dinge van die gewone lewe nie. En ek wil jou vra, as jou grootste bekommernis goeders is in hierdie lewe, as die goed waar ek die mees bekommerste is in my lewe in hierdie wêreld is, dan moet ek weer gaan kyk, is ek een soldaat in actieve diens van die Here? En dis waar die reeks gaan, dis waartoe ek jou wil uitdag, dis waartoe ons mekaar gaan uitdag, om te sê, ouwens, ons is soldate, mans, vrouwens, ek en jy soldate, wie van julle sit hier so en sê, ek is een kind van die Here? Steek op jou hand, as jy sê, jy is een kind van die Here, wil ek jy moet jou hand opsteek, ok, so jy het jou hand opgesteek, dan sê die skrif, jy is opgeroep in hierdie weermag, ek kan nie een kind van die Here wees, en nie in hierdie weermag wees nie, en ek sal dit nou vir julle wys ook. Ok, so die oomblik wanneer ek die Here Jesus aanneem, is ek deel van die weermag, en ek en jy moet deeglik bewus wees van ons vijand. Hy is een gevaarlike vijand, maar al wat hy werklik kan doen, is om vir my en jou te lieg. En ek en jy moet deeglik bewus wees van hoe hy werk, en hoe hy my wil verlei, hoe hy my wil mislei, en die enigste manier hoe ek dit rarig kan weerstaan, is deur om seker te maak, ek ken die woord. Nou, ek wil nie nou praat oor die swaard nie, maar ek wil toch dit sê. Daar is baie boeke geskryf oor geestelike oorlogvoering. En ek het nou as jong man, toe ek tot bekering kom, het ek al hierdie boeke gelees. Joe, wat al hierdie wow goed gehad het van die duivel wat so gemaakt het. En dan doen die duivel dit. En dan jaag hulle die duivel in hoeken met olie. En dan doen hulle dit. En dan bind hulle die duivel op hierdie manier. En weet julle, dit was my so wow om al hierdie goed te lees. En dit was my altyd interessant dat die goed wat hulle sê, kom nie in die Bybel voor nie. En alhoewel ons nie eintlik op die duivel gaan fokus nie, maar op die oorlog waarin die Here ons roep, wil ek toch hê jy moet weet, daar word baie goed aan buite gesê wat jy nie gaan hoor nie. Bloot net omdat dit nie in die Bybel staan nie. So wat julle hier gaan hoor is, wat leer die skrif oor hierdie oorlog? Wat leer die skrif oor ons wapenrusting? Want op die einde van die dag is dit nie iemand anders se boek oor hierdie oorlogvoering wat jou en my se gesag is nie, maar die woord van die Here. Amen. Amen, so ek los die rest vir Alex, hy gaan meer daar praat. So, die oorlog, kry gereed. Ek en jy gaan hierdie volgende 8 weke kyk na die geestelike wapenrusting. Lees saam met my in 1 Petrus 5 vanaf vers 8. 1 Petrus 5 vanaf vers 8. Wees nuchter, wees wakker. Julle vijand, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof, en staan hom teë. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God, wat alle genade gee, en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. En dan blaai julle saam met my na Efesiërs 6, as jy wil, Efesiërs 6 vers 10, en dit is ons thema tekstgedeelte vir die reeks. Efesiërs 6 vers 10, wat sê, verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan, wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos toegerus, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidwilligheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd
geloof as skuld in die hand hê, want daarmee sal julle die brandpijlen van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde sal gee dat die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend kan maak. Ter wille van hierdie waarheid Hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeie. Bid dat ek met vrymoedigheid kan verkondig dit wat my opgelê is. Net daardie paar verse. Hoe kry ek gereed vir hierdie oorlog? Hoe kry ek myself reg vir hierdie oorlog? Het ons 'n paar sterk verse en ek wil met al die verse rondom die wapenrusting vanoggend met julle praat sodat ons elke vers vir vers vir vers kan doen vir hierdie 8 weke. En daar kom 4 spesifieke opdragte wat Paulus gee, wat buiten die wapenrusting val. Nou, daar binnen in die wapenrusting is daar ook spesifieke opdragte, maar ek wil net met die 4 praat wat rondom dit is. 4 opdragte wat ek en jy vandag moet begryp en verstaan en ons eie moet maak. 4 opdragte wat my gaan help om staande te bly wanneer die aanslag kom. Ok, is julle reg daarvoor? Op julle raamwerke. Skryf die eerste opdrag asseblief neer en dit sê, soek julle krag in die Here. Soek julle krag in die Here. Vers 10 sê soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Nou kom ek sê net dit, wanneer ons sê soek julle krag in die Here, wil ek net eers dit definieer, want ons krag lê in die Here Jesus, in die kruisdood en die oorwinning en die opstanding en die hemelvaart vir Christus wat vir ons die pad gebaan het. Hierdie krag is vir ons beskikbaar en is op geen ander plek beskikbaar as by Christus Jesus nie. Amen. Amen. So wie van julle kort ook partykeer 'n bietjie krag? OK, soek jou krag waar? In die Here. Nou, die krag is nie weg dat ons dit moet soek nie. Hierdie is nie Eskom krag, want dan is dit daar en dan is dit nie daar nie. OK, ons is bly ons het lanklaas 'n bietjie load shedding gehad. Maar hier is nie sulke tipe krag nie. Om die waarheid te sê, ek dink die ou vertaling stel dit dalk 'n bietjie beter hierso en dit sê word kragtig in die Here. Daai woord kragtig in die Here wys dit word meer. Jy verdiep jouself. En dis 'n opdrag wat Paulus vir ons gee. Dis iets waaraan ek 'n verantwoordelikheid het. Sien die geloof is iets die Here gee en ek gee en saam is waar die wonderwerk gebeur. So die Here gee nie net vir my alles en sê daarso. Wat gebeur met kinders wat jy alles gee, hulle word? Hulle word bederf. So die Here gee nie net vir ons alles nie. Hy maak ons deel daarvan. En ek en jy moet die moeite doen om ons te verdiep in die Here Jesus, want dis waar ons krag lê. Hoe dieper ek my wortel in die Here Jesus en in sy opstandingskrag, hoe meer kry ek die krag. En dis wat die ou vertaling daar probeer sê, word kragtig in die Here. Die Engelse woord is daar to acquire, om meer van dit te kry. So dis nie weg nie, ek soek dit nie dat dit weg is nie, maar ek kry dit net in die Here. En ek wil jou vanoggend mooi uitdaag wat hierdie betref. Daar is nie 'n ander plek waar ons krag kan kry as by die Here Jesus nie. Daar is nie 'n bron van krag wat my en jou kan help om in hierdie weermag te veg. Daar is nie 'n selfhelpboek wat my kan help om my bekwaam te maak om in hierdie oorlog te veg en krag te kry buite die Here Jesus nie. Die Here Jesus is die weg, hy is die waarheid. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nigter, wees wakker, julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Ek en jy moet weet waar ons krag kry. Vers 12 sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons weet dit. En daarom kan ons nie aardse krag gebruik nie. My geld gaan my nie help in hierdie oorlog nie. Op 'n manier gaan my vriende ook my nie help nie. Ek het die Here Jesus nodig. En dis die beginpunt. En as ons praat van hierdie oorlog, dan is dit die beginpunt. Ek begin by Christus Jesus. Amen. Amen. So soek julle krag, soek ons krag in die Here. Want wanneer ons krag in die Here soek, dan moet ons weet, ons gaan kan staan. As ek dit nie doen nie, die vyand het 'n plan. Die duivel het 'n agenda met my en jou. Hy wil ons tot 'n val bring. Hy wil hê jou huwelik moet in skerwe wees. Hy wil hê jy moet ek en jy moet sy leuns glo dat daar's 'n beter weg buite die woord van die Here. Daar's 'n beter weg buite wat die Here vir ons leer. Daar's alternatiewe maniere. Hy wil hê ons moet dit want dan as ons buite die woord van die Here kom, dan kan ons in die hande kry en hy kan ons vasbind en ons vashou. En sy enigste mag is leuns. Dis al wat hy het. Hy het nie eintlik mag buite sy leuns nie. En daarom moet ek en jy weet, ons moet vas van in die Here. Johannes 10 vers 10 sê dit nie, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En dis wat die vyand wil doen. Hy het niks goed oor vir jou nie. Hy het niks goed oor vir my nie. En die enigste manier ons onsself kan beskerm is deur om in die Here te bly, in die Here Jesus te wees. OK. Efesiërs 1 vers 19. Ek het dit nie op jou raamwerk nie, maar ek wil hê jy moet dit neerskryf.
Ons het al oor hierdie vers gepraat, maar dis nou so van toepassing. Efesiërs 1 vers 19 sê, is julle reg hiervoor, dis dieselfde krag waarmee God Christus uit die dood opgewek het, waarmee hy nou in ons lewens werk. Kan ek dit weer vir jou lees? Dis dieselfde krag waarmee God Christus uit die dood uit opgewek het, waarmee hy nou in my en in jou lewe werk. Is dit nie hoopvol nie? Gee dit nie vir jou iets om aan vas te hou om te sê, luister, die krag wat ek en jy het, ons het altyd op skool gesê, as jy sê iets is simpel of iets is nie, dis substandaard, want ons gesê dis Mickey Mouse. Nee? O nie, maar dis Mickey Mouse. Ek wil vir julle sê, hierdie krag, dis nie Mickey Mouse krag nie. Hierdie is the real deal. Hier is die krag waarmee God Christus uit die dood uit opgewek het. Hier is die krag wat lewens verander. Hier is die krag wat huwelike kan herstel. Hier is die krag wat lewens maak dat dit anders is. Hier is die krag wat maak dat die duivel my nie in sy greep kry nie. Wie van julle sê ek wil nie in die duivel se greep wees nie? Wie van julle is daar? Kom in hierdie krag, kom in die Here Jesus. Alraai, nommer 1, nommer 2. 'N tweede opdrag wat ons hier kry wat dan Paulus skryf, en hy sê so, okay, soek julle krag nommer 2, trek die volle wapenrusting aan. Trek die volle wapenrusting aan. Vers 13 sê dit, trek daarom die volle wapenrusting aan, wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied. Sodat julle kan? Weerstand kan bied. Okay, en dan sodat julle kan staan en bly. Dit staan daarna. Okay, so ek lees dit verder. Sodat julle kan weerstand bied in die dag van onheil en nadat julle in die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Ja, ek wil net gou dit sê. Wie van julle het al die goedkoop weergawe van die rugby gekyk op TV? Dis op SABC. So die ryk mense kyk dit op Mnet, nê? Nee? En dan kyk die arme mense dit na die tyd op SABC. Maar nou wat nou gebeur is, jy sê vir die mense, ek wil nie die score, ek wil nie die score hoor nie. Want jy wil dit eers hoor, nê? En dan as jy kyk, dan sê, en dan, as daar iemand saam met jou is, wat jy gaan hier die emosionele rollercoaster, ja, hulle doen goed, oh nee, nou gaan ons verloor, ja, dit gaan goed, jylle kyk nie raak vir nie, nê? Jylle spaar jylle self baie emosionele trauma, om nie te kyk nie. En dan, maar nou hier sê ou wat saam met jou sit, en hy het klaar die game gekyk, hy weet wat die score gaan wees, en hy sit nie dan, hy geniet, kyk nie, daar was, kyk nou skop uit die bal, maar hy weet wat die telling gaan wees, hy weet wat op die einde gaan gebeur, en ek wil vir julle vanoggend sê, luister, ons weet wat gaan gebeur, ons weet hoe lyk die scorebord op die einde, en ek wil jou sê vanoggend, Christus wen, kom aan, ons weet wat die eindtelling is, ons weet hy gaan wen, ons is nou besig om net die replay te kyk, en ons is besig om te veg, maar ons weet wie wen, en ek en jy is in die wenspan, sê vir jou langs, jy is in die wenspan, nou, luister, ek en jy moet die volle wapenrusting aantrek, nou, daar is sekere goed in die wapenrusting, wat jy nie kan aantrek nie, moet helm van verlossing opsit, want as jy nie die helm van verlossing opsit nie, is jy nie gered nie, en as jy nie 'n soldaat in die Here se weermag nie. So as jy sit hier so, soos jy nou gesê, maar ek is 'n kind van die Here, dan het jy reeds die helm van verlossing op. Amen? Ok, so jy die borsplaat van geregtigheid. In Christus is ek geregverdig. Ons sal later daarop praat, ek wil nie daarop uitbrei nie. So ek het reeds die borsplaat aan. Maar nou sekere goed soos, dis ook om Paulus dan sê, maar tel die swaard op, trek die skoene aan. Vat die skild. So daar's paar goed wat ons moet opsit. Dis hoekom Paulus sê trek die volle wapenrusting. Ek kan nie net met my helm en my borsplaat in die oorlog ingaan nie. Moenie eers dit inding nie. Probeer jouself hier sit sonder 'n swaard en sonder 'n skild. Ek gaan oorlog voer. Jippie! Dis selfmoord. En ek dink daar's baie kinders van die Here. Hulle het hulle helm op, hulle het hulle borsplaat op, maar dis dit. En dis wat ons moet teenwaak, om seker te maak, ek is ten volle toegerus. So trek die volle wapenrusting aan. Nou ok, net 'n kantlyn nota, as jy die vers lees, trek die volle wapenrusting aan, wat God vir jou gegee het. Hier is nie my wapenrusting nie. Nou, daar's 'n webtuiste op die internet, met die naam Camo Joe. Dankie Janine. En dan kan jy dit bestel, en dan is daar 'n plek, daar oor kan tygervallei, wat ek weet nie, Picanini, Tannie Christel, Picanini, Picanini, wat is die aangeval? En dan wat hulle doen is, hulle bordeer jou van op,
en die Suid-Afrikaanse vlag. En dan staan jy by die kerk en allemaal vraag vir jou, oh, was jy in die Weermacht? Was jy in die Weermacht? Maar is alles nagemaak. Wie van julle het volgende gedink, oh, hy was in die Weermacht? Ach, net die dames. Maar die mans, ah, ken dit, ek weet. Nou, julle, ek kan dit namaak. Ek kan vir my my eie wapenrusting nou kan my opmaak, maar ek kan nie dit doen in die Here nie. Ek het die Here se wapenrusting. Daar's niks wat hande, menslike hande kan maak, wat in die geestelike realm vir my gaan help nie. Ek het nodig om hierdie wapenrusting wat die Here vir my gee, aan te trek, en nie net 1 of 2 of 3 nie, ek moet alles aantrek. Ek kan nie halfpad sê, en ek gebruik een moderne soldaat, want toe Paulus die Romeinse soldaat gebruik het, wil julle raai, was dit die moderne soldaat. Ok, so ek gebruik die moderne soldaat, want soos Paulus, hulle kon verstaan, gebruik ek, ek gaan nie sonder my R4, ek kom hier op een plek en sê, moet ek nou rarig hierdie ding oorlog saam met my dra? Weet jy, swaar is die goed, elke patroon weeg 10 gram, ek weet nie rarig nie, so moet nie my glo nie, ek gaan hierdie ding neersit, want dis, ek het nog nooit geskiet vandag nie, ek gaan om dalk nie eens nodig hê vir die rest van die dag nie, ek gaan om neersit, denk jy, ek gaan die moeilikheid kom? Net so moet ek die volle wapenrusting aantrek, dis 'n opdrag, Paulus sê dit, trek die volle wapenrusting aan, Nou, ons het vir mekaar gesê, ons gaan nie op die vyand fokus nie, ons gaan op Christus fokus, en ek wil jou net herinner aan Godse liefde vir jou, want daar's niemand in hierdie wereld wat jou liever het as God nie. En Johannes 3 vers 16 sê dit, want so lief het God vir my en jou gehad, dat hy sy seun gestuur het om in die kruis te sterf, om vir my en jou redding te gee. God het my en jou so lief, dat hy 'n plan maak om my en jou te red van onsself, van verlorendheid, uit hierdie wereld uit. En ek wil hê jy moet besef, dat hierdie God het jou innig lief. En hy weet van jou situasie, hy weet van jou posisie, hy weet van jou conditie, hy weet elke ding van jou. God maak bemoeienis met my en jou. Weet jy hoekom? Omdat hy regtig lief is vir jou. Kan ek jou vraag vir jou langsaan te sê, God is lief vir jou? Ok. Terwyl ek vir jou sê hoe lief God het vir jou is, wil ek vir jou sê hoe die duivel jou haat. Daar's niemand in hierdie wêreld wat meer haat vir jou het, meer geïrriteerd is met jou, en meer begeerte het vir jou om te val, as die duivel nie. En hy is listig. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, en as jy nie jou wapenrusting aan het nie, wees gewis, hy gaan het uitvind, en hy gaan vir jou uitsniffel, en julle mense val, christene val, ons hoor het elke dag, julle, ons hoor predikante val op die lelikste manier. En weet julle hoekom? Wil jy iemand raai? Want hy het nie sy wapenrusting aangehaad nie. Het gemakkelijk geraak. Ja, maar die oorlog is mos nou eindelijk verby. En weet julle, is wanneer ek en jy gemakkelijk raak met ons situasie, wanneer ons lou raak, en wanneer ons daar, ek en Petrus gesels vanoggend van om in die lou water te sit, dis wanneer jy gevang word, en ek en jy moet die volle wapenrusting aantrek, ons moet altyd wakker wees, moet nie dink omdat het stil is, dit gaan stil bly nie, en moet nie dink omdat daar niks gebeur het gister nie, dan gaan vandag niks gebeur nie, ons moet op ons pos bly, ons moet wakker bly, en dit bring ons nou by die volgende ene, bly op jou pos, skryf het op jou raamwerk, dis die derde ene, bly op jou pos, Paulus gee in vers 14 daai duidelike opdrag, bly op jou pos, ons gesê, nommer 1, soek jou krag waar? In die Here. Trek die volle wapenrusting aan, en nommer 3, bly op jou pos. Ouens, ek het jou nodig. Ek het jou nodig om op jou pos te bly. Ek het nodig dat jy nie moet lou word nie. Net soos wat julle dit van my verwag. Verwag julle van my om nie lou te raak nie. Verwag julle van my om warm te bly vir die Here. Kom maar, ek hoor julle nie. Hey, ek hoor julle nou. Verwag julle van my om die volle wapenrusting aan te trek. Nou kan ek van julle dit ook verwag. Kom aan ouwens, ons is 'n gemeente in oorlog. Ek wil vir jou sê, jou bataljon het jou nodig. Jou eenheid het jou nodig. Ek was nie weermag nie so, ek ken nie lekker die goeders altyd so nie. Maar ek weet van kerk, ek ken kerk, ok? En ek wil vir jou sê, ek het jou nodig in hierdie kerk. Ek het jou nodig om saam met my te ver. Luister, as ek nie op my pos staan nie, wat denk julle gaan gebeur? Ok, ek denk julle weet wat gaan gebeur as ek nie opdag nie. Julle gaan vir Alex sê, nou preek jy? Maar het gaan ongerieflik wees vir Alex. As ek nou op my pos bly nie, verbeel julle self, hier is 'n wagtoring, en die ou op die wagtoring, sy taak is om te kyk as die vyand kom. As die vyand kom, moet die alarm laat afgaan. Nee, iets soos dit, is ek reg? Of het ek te veel Call of Duty gespeel? Seker maak.
Oké, so nou laat die alarm afgaan. En dan weet al die soldaten hulle moet regkry. Wat gebeur as daai ou nie op sy pos is nie? Dan kom die vijand in. En hulle reuneer, hulle maak groot amok. Nou net so, wat het jy gebeur as ek nie op my pos is nie? As jy nie op jou pos is nie? Julle ouens, ek mag nooit dink, nee maar ek is nie belangrik nie. Weet julle, as twee mense dink, hulle is nie belangrik nie, en hulle daag nie op op hulle pos nie. As vijf ouens dink, hulle is nie belangrik nie, en hulle daag nie op nie. Julle, nou het ons groot moeilikheid. En ek wil vir julle sê, ek dink persoonlik, die kerk is oor die algemeen in een gehavende posiesie, omdat baie kinders van die Here net nie opdaag by hulle pos nie. Nou, ek moet dit van my hart af vir julle sê, ek is dankbaar om deel te wees van hierdie gemeente. Ek dink, Alex, ons het 'n bo gemiddelde betrokkenheid van 'n gemeente. As ek kyk wat hier gebeur, want julle weet, as jy 'n kerk het van 'n 10 miljoen rand, 100 miljoen rand se gebou, 10 miljoen is nou dis dan niks nie, en alles gaan aan van self, en alles gaan self af, en jy het mense wat die plek omskoon maak, en almal is betaalde staf, dan kan jy sê, hulle het die kerk nie nodig nie. Jy kan sê, hoorie, ons het jou nodig, maar ek weet nie, wat gaan ons met jou doen as jy aanmeld nie. Maar in skoolswaal kerk het ons julle nodig. So, ek is dankbaar vir julle, want baie van julle het opgeteken, het aangemeld en veg. Maar ek weet, julle, kan julle dink hoeveel verder ons kan gaan as almal van ons wat vanoggend hier sit, sê ek meld aan. Ek meld aan. En dis nie eerste omdat hierdie kerk my nodig het nie. Dis nie eerste omdat Johan mooi of nie mooi preek nie. Kies ene self. Maar dis omdat die Here my geroep het. En omdat die Here my roep om deel te wees van 'n eenheid, gaan ek werk. Ek gaan insit, ek gaan veg. Ek gaan op my pos bly staan. Ek gaan nie opdaag nie. Want die Here het my roeping gegee. En my eenheid het my nodig. Bly op jou pos. Ek was daar by Malmesbury. Ons het allemaal paspoorte gaan aansoek doen. En ons het allemaal ons ID's. Ek het ook nou 'n kaart ID. So baie trots op myself. Maar ons moes 'n unabridged birth certificate kry vir my seun. En dan moet jy op sulke eisterstoele gaan sit. En is ijskoud, want ons is vroeg daar. En ek gaan sit op hy stoel, maar het brand. Ek seker my rugmurg het gevries toe ek daar gaan sit het. Maar nou val het ook lang, so jy sit nou, dan raak jy maar nou gewoon daaraan. En dan, toe sê hulle nou next, en dan moet elke ou nou na die volgende stoel toe skuif. Het jy al daai ding gedoen? En ek was verras oor hoe warm die stoel was waarop ek moes gaan sit het. Weet, skielik is daar net hierdie gees van dankbaarheid in my. Vir die vorige ou wat my stoel vir my warm gesit het. En so skuif jy nou aan, en weet jy, terwyl ek daar sit, was in die tyd wat ek preek voorbereid, toe dink ek, dis een ding wat ons nie mag wees nie. Ons mag nie stoelverwarmers wees nie. En ouens, ek wil vir jou mooi vra, want as jy hier is en jy sê, Johan, my enigste intentie is om 'n stoelverwarmer in hierdie kerk te wees, want ek wil jou liever hier, ek wil liever hê jy moet hier sit en stoele verwarm as in Spur of by die huis, ok? Maar dit is nie die Here se ideaal vir my en vir jou nie. Die Here wil ons moet op ons pos bly. Amen? Amen. Ok, so ek gaan julle oproep vanoggend. Ek gaan julle oproep vanoggend tot diens. Dis waar die groen papier gaan, ek gaan julle nou wys. Ek het jou nodig in hierdie oorlog. 2 Korintiërs 5 vers 20 skryf Paulus vir die Korinte en hy sê, ek smeek julle namens Christus. En ek wil vanoggend by jou kom pleit en ek wil vanoggend jou kom smeek. Asseblief, ouens kom help my. Dit gaan nie oor 'n brand Tygerberg Gesinskerk nie. Dit gaan nie oor die kerk se boeke of die kerk se dit of die. Dit gaan oor 'n geestelike stryd waarin ek en jy deel is. Dit gaan oor siele. Dit gaan oor lewe en dood. Dit gaan daaroor dat die Here mense wil red. En hy plaas nie engele om die evangelie te verkondig nie. Hy plaas soldate soos ek en jy om dit te doen. En as ek en jy dit nie gaan doen nie, dan gaan dit nie gebeur nie. En daarom kom pleit ek, soos Paulus by die Korint, kom pleit ek vanoggend by jou. Ek kom smeek jou in die naam van die Here. Kom help my asseblief. Kom help my. Ek het jou nodig. Bring ons by die laaste punt. Skryf op jou raamwerk daarso. Bid. Vers 18, doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees, wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Romeine 12 vers 12 sê, volhard altyd
in gebed. Ouwens, ons moet bid, ons moet voor mekaar bid. Paulus sê, trek die volle wapenrusting aan, doen dit alles biddend. Bly biddend. Hoekom? Want om te bid is om in contact te blijven met mijn opperbevelvoerder, dis Christus. Om te bid, sit my direct in contact met God. Hij is die een wat die kracht gee. Ouwens, ons is niet hier verantwoordbaar aan mekaar nie, ons is hier verantwoordbaar aan God. Amen? Hij is ons opperbevelvoerder, hij gee die kracht, hij gee die wapenrusting, hij gee die missie, hij gee die opdrachten en ons moet in contact met hom bly. Wanneer julle gebeur as 'n klomp soldate hulle eie goed doen? Dis 'n gemors. Weet julle wat is friendly fire? Wie van julle weet wat is friendly fire? EJ, wat is friendly fire? Dis is jou soldaat vriend raak skiet. Ek kan onthou, ek het vir Cash Crusaders gewerk as student. En toe moes ons action cricket speel, maar julle, ek kan nie bal nie, maar ek kan gooi. En na 3 keer wat ons gegooi het, toe penaliseer ons groep, want hulle sê ek gooi. Dat is klaarblijklik een verskil. En toe was ek bal, en toe ek bal, toe is ek so 40 grade uit. Toe bou ek die baas op die boude. Met een cricketbal. Hy was nie gelukkig nie. Ek het, sorry. Hulle wou my nie weer saamvat. Friendly fire is wanneer ek my makkers raak skiet. En julle, dit sien ons ook vandag baie, dat mense op hulle eie spoor gaan, en die kerk is verskeerd tussen mekaar, en hulle val mekaar aan, en hulle beskinder mekaar, en hulle praat oor mekaar, en dis alles deel van die vyandse strategie, want, as ons kwaad is vir mekaar, en mekaar verskeer, en teen mekaar praat, en die hele tyd kwaad is vir mekaar, dan gaan ons die werk van die Here doen nie. En ouwens, mag ek in die naam van die Here Jesus jou belet, om ooit jou mond oop te maak teen 'n ander gelowige? Ek belet jou, mag ek dit doen? Ek het nie 'n rang nie. Ek weet nie of my rang gaan haal of iets nie. Bring hom vir my hier, asseblief. Ek wil volgend jou belet. Dis die duivel wat jou verlei om teen 'n ander gelowige te praat. Dat is geen baar aan nie. Rechter. Okay. Nou is julle nie moeilik, hy. Okay. Gaan hy gaan? Onthou net. Hierdie is die heel hoogste rang in die army, nie? Is dit? Ja. Okay. Waar is majoor Maurits? Dis Maurits hier. Ja. Hier is 'n hoër rang as majoor, hoor. Nie waar. Wat is dit? Koperaal. Nou kan ek skree, nie? Kyk, nou het ek rang, nie? Julle kan dit sien. Ouwens, ernstig. As ek my mond oopmaak en oor iemand anders praat, dan bid ek vir hom. Dis dit. Kan ek jou sê, wat doen die duivel? Die duivel versoek jou om oor iemand te skinder, en laat hy vir hom uitkom. En as die ou so ongemotiveerd, hy kan nie verder vir die Here werk nie. Wanneer ek en jy praat oor ander kinders van die Here, doen dit altyd horribale skade vir die werk van die Here. Friendly fire. Wanneer ek my mond oopmaak oor ander gelowige, bid ek vir hom, of ek moedig hom aan. Dis dit. Amen. Ek wil julle vra om vir my te bid. Ek wil julle vra om vir die leierskap te bid van hierdie gemeente. Wanneer Alex spreek, bid vir hom, bid vir my. Asseblief ouwens, hierdie is 'n groot werk wat ons doen. Dit gaan oor siele, dit gaan oor lewe en dood. Ek het nodig dat jy moet bid vir my. Ek wil vir jou ook bid. En ek en Alex gaan hier voorkom staan, en ons wil vir julle bid. Ons weet nie of, as jy vanoggend 'n behoefte het aan 'n gebed, en ek gaan dit nou weer sê, dan gaan ons hier voorkom staan. Ons gaan hier wees, dat ons al nie lang kan praat met elkeen nie, maar ons gaan probeer om saam met julle te bid. Gebed, ons moet bid. Nou, ouwens, genoeg is genoeg. Ek wil jou vanoggend oproep. Jy het 'n groen papiertjie daar. Nou, ons gaan vir julle 'n ding wys, ek wil julle moet saam met dit kyk. En as jy voel, jy wil saam met die gemeente hierdie toewyding maak, dan wil ek jou vra om te teken. En hier is 2 bokse hiervoor. Jy kan hom of vir my in my hand gee, of vir Alex in sy hand, of in die boks gooi, of in die posbusie daarachter. Okay? Ek wil jou oproep vanoggend om 'n soldaat te wees. Maar dit beteken, ek sit nie meer op 'n sitkamerbank met 'n pak chips in die een hand en 'n remote control in die ander hand nie. Dis nie meer my posisie nie. Amen? Ek meld aan vir oorlog. En dit beteken, ons ander reels wat tel. Ek is op my pos. Ek bid. Ek trek die volle wapenrusting aan.
Ik neem deel in die gemeente van Christus. Want ik weet, mijn eenheid het my nodig. Ek het jou nodig voor ogen. Ouwens, ons gaan nou recht kry om die nachtmaal te bedien. Maar ek wil hier die nachtmaal moet ons voor ogen herinner aan die prijs wat die Heere Jesus betaal vir ons het aan die kruis. Want dis hoe ons verlossing verkry. Maar dit maak my ook deel van die weermacht. En wanneer ons voor ogen die weermacht, ach die nachtmaal gebruik, wil ek hier, ek moet jou herinner, dat Jesus' bloed het gevloei. Die Heere Jesus' lichaam is gebreek. Nie so dat ek net kan aangaan met een normale leven nie, maar dit roep my op tot groter dinge. Kyk saam met my die volgende klip, hulle gaan dit daar aansit, en dan wil ek hê, julle moet julle harte saam met my oopmaak hiervoor. Dankie, Rian. Ek is 'n soldaat in die weermag uit vrye wil, en ek is ingeskryf vir ewig. Ek sal nie uit die weermag bedank nie, maar sal aanhou dien totdat die Here terugkom, of totdat ek sterf. Ek sal nie uittreë nie, ek sal nie opgee nie, ek sal nie gemanipuleer word deur mense of geïntimideer word deur die vyand nie. Waar my bevelvoeder my nodig het, daar sal ek dien. Of dit nou by die sondagskool of by die koffietafel is, by die Gideons of by my werk, waar die geleentheid gegee word om die koninkryk te help uitbrei, daar sal ek wees. God kan my gebruik, omdat ek myself beskikbaar stel. Ek is 'n soldaat, ek is nie 'n baba nie. Ek hoef nie gepamper lang te word nie. Ek hoef nie gestreel, gevlei of soos 'n kleintjie met 'n lepel gevoer te word nie. Niemand hoef my te roep, te herinner, te soebat of te smeek nie. Ek is 'n soldaat. Ek is nie 'n lafaard nie. Ek is op my pos te ere van my koning. Ek gehoorsaam sy bevele. Ek loof sy naam en ek help bou in sy koninkryk. Niemand hoef vir my blomme te stuur, geskenkies aan te dra of lekkers uit te deel nie. Ek is toegewyd sonder die hoop van aardse beloning. My gevoelens kan nie so seer gemaak word, dat ek opgee nie. Ek kan nie so mismoedig word, dat ek uittreë nie. Ek kan nie soveel verloor, dat ek my rug sal draai op my koning of my eenheid nie. Toe die Here Jesus my geroep het, tot hierdie weermag, het ek niks gehad. Ek was niks. Nou is ek iemand, en ek het alles. My lewe maak saak. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek triomfeer. Om my bevelvoeder en my medesoldate te dien, kan my nie moeg maak nie. Die vlees kan my aandag nie aftrek nie. Mense kan my nie van stryk bring nie. Siekte kan my nie keer nie. Geld kan my nie koop nie. Regerings kan my nie stil maak nie. En die vyand self kan my nie verslaan nie. Want ek is 'n soldaat van die Here. Al verloor ek elke aardse besitting, al verloor ek my lewe, bly ek steeds 'n wenner. Ek kan alles vermag in Christus Jesus. Selfs die dood kan my nie oorwin nie. En wanneer ek wel eendag hierdie slagveld van die lewe verlaat, sal ek bevorder word tot kaptein en saam met my bevelvoerder regeer. Ek is 'n soldaat in sy weermag en ek marcheer altyd vorentoe. Elke plek waar ek die sool van my voet plaas, is die Here God se grondgebied. En ek sal nie 1 meter van hierdie grondgebied afstaan in die vyand nie, want ek gee nie op nie. Ek is 'n soldaat.